Skakel in by In die Tonnel, dit is Vrydag 7:30 en dit is lekker sport wat ons gesels. Die lekkerte van In die Tonnel is ons gesels met afrigters, ons hoor wat sê spelers en ons kyk wat gebeur die naweek in internasionale sport. Lekker rugby, daar's groot derbies en dit is maar die Engelse woord, maar dit is wat dit is. Dit is die Stormers teen die Leeu's, hulle speel in die Kaap en dan ook is dit die Sharks wat tuis speel teen die Bulls en dit is in Durban. So ons hoor onder andere wat sê Johan Ackermann, hy is die afrigter van die Bulls en hy het bietjie gesels na hulle so bietjie vasgeval het in die Leeu's in hulle laaste Verenigde Rugby Kampioenskap wedstryd. So ons gesels ook, kyk ook watter ander Verenigde Rugby Kampioenskap wedstryde daar is en dan nou op die sokkerveld, groot Engelse Premier Liga sokker wat voortgaan hierdie naweek. Groot wedstryde, dis Arsenal en Manchester City wat nog steeds die spanne is wat daar voorloop en ons kyk wat die naweek gebeur. Maar ons gesels met 'n klomp van die afrigters. Is lekker om altyd te hoor wat sê die afrigters in die sokker of op die sokkerveld en ons hoor wat sê Scott Parker. Hy is die afrigter van Burnley. Ons moet hoor wat sê Pep Guardiola. Hy is die afrigter van Manchester City en dan gaan Liverpool se afrigter Arne Slot ook saamgesels. So dit is 'n klomp afrigters en Mikel Arteta van Arsenal gaan ook so 'n sin of twee bysit. So dit is lekker om te hoor wat sê die afrigters so in die opbou na die naweek se Engelse Premier Liga sokker. So 7:30 Vrydag aande, so skakel in direk, dit is op NTV kanaal 285, dit is op DStv natuurlik en ook op GoTV kanaal 25, dan ook op 1up2.com op Cape TV. Soms kan mens nie direk inskakel nie, dan is 1up2.com ook 'n opsie. Klik dan net op die Echo skakel en dan is daar ook op YouTube is dit NTV Afrikaans, dis ook 'n opsie om dit te kyk. So is lekker sport, dit is alles op In die Tonnel, Vrydag aande.